Goeiedag. Die bekende digter Tosius het 'n baie mooi gedig geskryf met die tema of met die opskrif "Die wêreld is ons woning nie". En die vraag is dit waar? Tot watter mate word ons as Christene, kinders van die Here, geroep om met hierdie sondige wêreld te meng? Nou dis 'n vraag wat geloofsgemeenskappe al reg oor die eeue heen gevra het. En een voorbeeld van 'n geloofsgemeenskap wat eenvoudig gesê het, wel, dit beteken ons moet nie met hierdie sondige wêreld meng nie, is juis 'n groep soos die Amish. Hulle wat in Noord-Amerika bly, het op 'n punt gekom om te sê hulle meng nie met hierdie wêreld nie. En daarom het hulle 'n eenvoudige leefstyl. Hulle glo nie in tegnologie nie. Hulle glo nie in elektrisiteit nie. Hulle glo nie in motorkarre nie. Inteendeel, dis eintlik interessant. Hulle het nog ou klere wat hulle dra en hulle ry nog met kapkarre rond. En so het hulle baie ander dinge van die wêreld wat hulle eenvoudig gesê het, ons isoleer ons wil niks daarmee te doen hê nie. En die vraag is dit nie dalk iets wat ons mis nie? Is die boodskap van die evangelie nie juis dalk dat ons as gelowiges ons uit hierdie wêreld moet onttrek, sodat ons reg kan lewe in die oë van die Here nie, uit hierdie sondige wêreld wat om ons is? Wel, 'n mens sou ook kon vra of dit nie is wat Kolossense bedoel in Kolossense 3 vers 1 tot 4 nie, want in Kolossense 3 vers 2 staan daar uitdruklik, bedink die dinge daarbo, nie die dinge op aarde nie. Inteendeel, hierdie teks is al gebruik om juis so leefstyl te regverdig. Nou môre met Hemelvaart word ons gedwing om ons oë na die hemel toe op te lig, om te dink oor die dinge daarbo en wat daarbo gebeur het. En die vraag is, wat dan van die dinge hieronder? Tot watter mate moet ons ons steur aan die politiek en die tegnologie en die kunsmatige intelligensie en al die ander dinge wat deel is van ons wêreld? Is dit deel van die sondige wêreld waaruit ons moet bly? Nou, ons kyk môre na Kolossense 3 vers 1 tot 4 in die breër konteks gaan ons 'n bietjie kyk wat dit beteken vir ons as gelowiges om hemelvaart, wanneer ons sê bedink die dinge daarbo, nie die dinge op aarde nie. Sien jou môre 6 uur by Fichardt Kruin gemeente vir 'n hemelvaartdiens. Lekker dag.